Mike and the Mechanics met All I Need Is a Miracle hier op Mielie FM, kos vir jou ore. Nou as jy nie 'n wonderwerk nodig het maar wel 'n nuwe stel wiele, dan is dit nou tyd om 'n radio harder te sit, want hier by my in die ateljee het ek vir Cassie van die EG Motors. Goeiemôre, Cassie. Môre, Johan, en môre, luisteraars. Cassie, vertel van so 'n bietjie EGM Motors. Vertel ons 'n bietjie meer die geskiedenis. Julle is nou al ou bekendes hier in Bloemfontein. Wel Johan, ons is so 25 jaar plus minus in besigheid. Ons het al die jare was gebruikte voertuie was ons wat ons gedra het al die jare. Ons is baie dankbaar vir die liewe Vader vir dit. En ja, die uitdaging het gekom. Ons het so 4 en 'n half jaar terug het ons begin met die eerste Chinese brand, soos ons kan sê, het ons ingebring. Dit was gewees die JAC bakkies. En ek wil vir jou sê, ons het nou al reeds 4 van hierdie Chinese brands. Ons het die Bike Agentskap in Bloemfontein, ons het die JAC Agentskap, ons het GAC en dan het ons ook DFSK. En ek gaan nog nie die aap uit die mou laat nie, maar ons het 'n vyfde agentskap ook gekoop en ons is dankbaar om te sê hierdie Chinese produkte doen baie goed. Dit is nie meer wat die mense gedink het die ou Chinese voertuie was nie. Ek wil regtig almal uitnooi. Julle kan kom kuier vir ons. Kom toetsbestuur hierdie voertuie en dan natuurlik het ons ook 'n werkswinkel. As jy nou nog nie jou voertuig gediens het of jou bedrading laat nagaan het of so vir die vakansie nie, dan is dit nou die tyd. Dan kan jy ook met ons gesels. Die Chinese produkte, en dis die eerste ding is die ou, as hulle praat van Chinese produkte, dan dink jy terug aan die vorige, daai eerste imports wat hulle gekry het. Daai met al die foute. Maar deesdae die Chinese voertuie kom met baie goeie waarborge uit en is baie goeie kwaliteit. Wel, kom ek sê vir jou so, ons het net gister die gesprek gehad, as ons nou vat toe Toyota die land ingekom het, het die mense gesê "Jap scrap". Presies, ja. En waar trek Toyota vandag? En ek wil vir jou sê, weet jy Johan, daar is nie meer 'n swak produk nie. Jou Chinese voertuie deesdae wat inkom is baie baie kompeterend in die mark. Hierdie voertuie, die produk is reg. Ek wil vir jou sê, as jy by ons kom kyk, sal jy sien ons dra parte. Daar is fabrieke in Suid-Afrika. Ons het regtig nie 'n probleem met ons voertuie se parte nie. Ons het ons eie werkswinkel wat hierdie voertuie diens en alle werk kan doen op hulle en so is hulle ook al landwyd. Die waarborge is in plek, daar is diensplanne in plek en padbystand ook. En dan wil ek vir jou sê, wat die lekkerste is, is hulle paemente. Dit is die lekker ding. Dit is die lekker ding. En dan boonbehalwe nou die nuwe voertuie wat hulle verkoop, as hulle 'n draai by julle wil kom maak en kom kyk na daai gebruikte voertuig. Die kinders wat nou klaar maak met matriek, Boeta en Sissa gaan 'n karretjie nodig hê vir volgende jaar. Is julle ook die plek om 'n draai te kom maak? Ons is verseker die plek om 'n draai te kom maak. Johan, dan het ons het vroeër groot gegaan met die motorfietsse en as gevolg van 'n spasieprobleem het ons die motorfietsse so bietjie agterweë gelaat, maar ek wil vir julle sê, as jy in die mark is vir, soos ons in die mooi Afrikaans sê, 'n dual purpose motorfiets, dan kan jy ook vir ons kom kuier. Ons doen weer die motorfietsse groot en dan natuurlik enigiets van 'n studentevoertuig tot 'n direkteursvoertuig, alles tussenin, bakkies, dubbelkajuit bakkies, sportnutsvoertuie. Jy kan alles by ons kry en as jy iets spesifiek soek en ek het 'n goedgekeurde kliënt, dan soek ek vir jou daai voertuig. Cassie, waar kan die luisteraar vir julle in die hande kry? Ek self is by ons tak by Kerkstraat 90. Ek gaan vir jou my selfoonnommer sommer gee. Dis 082 733 2699. En as jy dit vergeet, gaan kyk sommer op ons webtuiste. Dit is egmonline.co.za. Cassie, ek sê vir jou baie dankie. Ek hoop jy het 'n fantastiese Donderdag verder en ek hoop ons gesels met vinnig weer hier by Mielie FM. Dankie Johan, mooi dag vir almal.